Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek hengel in Namibië en nou het ek al my hengeltoerusting by mekaar. Jy sien, en twee van my seuns hengel ook saam. En nou die een se maak waarmee hy hengel is Daiwa en die ander een Shimano en ek het my eie maak en ek sal nie graag die maak se naam wil noem nie. En splinter nuwe visstok, grafiet, duur vir hom betaal, 12 voet stok en ek is so trots op hierdie stok. En nou sien ek, ek kan een gewig gooi met hom, tot en met 4 onse, maar ek sit een 3 ons gewig aan, en die eerste gooi wat ek gooi, knak hierdie stok, maar daar waar hy knak, splinter hy, en ek moes my katrol afhaal, want ek kan nie weer hierdie stok gebruik nie, klaar, stikkend, gedaan. My liewe vriend, Here Jesus, sit jou nie een kant toe nie, as jy geknak is, en jy gebreek is, hy gaan jou nie een kant toe sit nie, want hy sê, die dowwe lampet, gaan hy nie uitblis nie, die geknakte riet gaan hy nie verbreek nie, en jy voel dat soos 'n geknakte riet, kan ek jou verseker, Jesus gaan jou nie verbreek nie, hy gaan eerder jou aanraak, dat jy sal sterk word en beter word. Moet nie dink jy is nou geknak en gebreek rondom jou omstandighede, rondom jou probleme nie, ek wil jou bemoedig vandag, Jesus sal jou nie een kant toe skuif, en jy is meer werd vir Jesus as wat jy dink, en hy kan jou gebruik, hy kan jou heel, en hy kan regmaak dit wat stikken is in jou lewe, hy sal jou nooit een kant toe stoot nie. Herlewingsgroete.